Goeiemôre. Weer eens 'n groot voorreg om u te groet in die lieflike naam van Jesus. Die opskrif van my boodskap vanoggend is: Omstandighede verander. Wanneer? Ek wil vir u 'n storie vertel en is nou nie 'n ware storie nie, maar is 'n storie om die boodskap daar buite te kry. Daar was eendag 'n Godvreesende voeltjie gewees wat in die woestyn geleef het. Vereloos, honger en dors. Op 'n dag kom daar 'n engel verby en hierdie voeltjie vra vir hom: "Waarheen is jy op pad?" Die engel antwoord: "Op pad na God." Die voeltjie vra toe vir die engel: "Hoor 'n bietjie by God wanneer my gesukkel gaan stop." Die engel stem in. Toe die engel by God kom, vra hy oor die voeltjie. God antwoord: "Sê vir die voeltjie, hy moet in alles dankbaar wees en God elke dag dank vir dit wat hy het." Toe die engel weer by die voeltjie kom, vertel hy wat God gesê het. Die voeltjie is verbaas en verstaan nie regtig die antwoord wat die engel aan hom gee nie. Maar hy besluit om net so dit te doen. En wanneer die son brand, dan sê die voeltjie: Here God, baie dankie vir die son. Wanneer hy honger is, sê hy: "Dankie God vir my honger en sy dors," en so voorts. 'n Klompie dae later kom die engel weer verby en vind van in sy verbasing dat die woestyn vol waterstroompies is, blommepragt en groen gras. En hy sien die voeltjie het vere en sy gesiggie is lekker dik geswel en hy is nie meer so maar nie. Sy gesiggie is lekker koel rond en hy piep van vrolikheid en vreugde. Toe die engel by God kom, vra hy weer oor die voeltjie. God antwoord: "Somtyds is dit nodig om hulle houding in hulle situasie te verander. In plaas van daarom te kla, sê liewers dankie en wees dankbaar vir God se voorsiening elke dag. En sê, ek is dankbaar. Dankie Here, ek is dankbaar ek leef." Jy weet 1 Tessalonisense 5:16-18 sê: "Wees altyd deur bly, bid sonder ophou, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle." Brood en water 5 minute woord bediening. Ek is pastoor Gary, ek groet jou en seën groete en weet net, Jesus is baie lief vir jou. Amen.